Nommer 29 op die Terugspoel Top 40 flieks van alle tye is Whatever Works. Hierdie Woody Allen fliek is gemaak van 'n draaiboek wat al in die 70's geskryf is en vir meer as 30 jaar nie vervaardig is nie. En mens kan sien dat dit baie nader is aan Allen se flieks van die 70's soos Annie Hall, Manhattan of Sleeper, en baie uitstaan tussen sy ander flieks van die 2000's wat meestal in Europa gemaak is. Hoofkarakter Boris Yelnikov is 'n siniese en angstige man wat die groter prentjie sien. En hy word gepas uitgebeeld as die enigste persoon wat besef hy is in 'n fliek en soms sommer direk met die gehoor praat. Sy paadjie kruis dan met die van 'n familie van die Amerikaanse suide wat een vir een na New York toe kom en deur die stad verander word. Die karakters word dan almal meer oopkop, aanvaardend en gelukkig. Maar Whatever Works gaan nie soveel oor die invloed van die stad nie, maar meer oor die rol wat die noodlot speel. Maar eintlik behoort my beskrywing van die fliek te begin by die komedie, want dit is hoofsaaklik wat Whatever Works is. 'n Skerp, prettige komedie wat nie te hard probeer om gesofistikeerd te wees nie. En dan, ten spyte van die relatiewe ligte inhoud, bring die fliek die twee wêrelde, komies en filosofies, bymekaar in 'n eenvoudige opsomming. Moenie te veel bekommer nie. Moenie te veel dink of analiseer nie. Maar as jy iets kan kry wat werk, gaan daarvoor. Whatever Works. Don't think about it, you'll have a panic attack. Hierdie was 'n The Flow video. As jy daarvan gehou het, gee ons gerus 'n like of 'n comment hieronder. Jy kan ook subscribe tot ons YouTube kanaal, gaan kyk na ons blog by theflow.co.za of kyk een van ons ander video's.